Dit is vandag maandag 9 Augustus. Welkom by ons luister meditasies in ons refleksies oor Bybelse plekke en die betekenis daarvan in ons lewens. Staan ons vandag stil by die graf in die rots in Johannes 19 vers 38 tot 42. Ek nooi jou om iewers te gaan sit waar het stil is en jy die Here kan ontmoet. Jy kan gerus 'n kers aansteek as 'n teken van die Here se teenwoordigheid. Ek nooi jou om saam met my in aanbidding te kom as ons luister na die Tesailied Bly bid hier. Bly hier by my. Wag saam met my, wagtend en bidend. Johannes 19 vers 38. Hierna het Josef van Arimatea, wat 'n disipel van Jesus was, maar in die geheimenis, omdat hy vir die Jode bang was, vir Pilatus gevra of hy die liggaam van Jesus mag neem. Pilatus het sy toestemming gegee. Josef het toegegaan en sy liggaam weggeneem.
Nikodemus, wat 'n keer in die nag na Jesus toe gekom het, het ook gekom en 'n mengsel van omtrent 50 liter mirre en alwyn gebring. Hulle het die liggaam van Jesus geneem en dit met geurolie behandel en in doeke toegedraai, soos dit die gebruik van die Jode was om iemand vir die begrafnis uit te lê. By die plek waar Jesus gekruisig is, was daar 'n tuin en in die tuin 'n nuwe graf waarin daar nog niemand begrawe was nie. Daar het hulle Jesus begrawe, omdat die Sabbatdag vir die Jode al amper aangebreek het en die graf daar naby was. Volgens die antieke geskiedskrywing was dit net die rykes wat rotsgrafte kon bekostig. Die gewone burgers is in grafte in die grond begrawe. Rotsgrafte is met groot moeite uit die rots gekap en was gewoonlik buite die stadsmure. En so 'n familiegraf is dan oor generasies aan die volgende geslag oorgedra. Dit is betekenisvol wie Jesus se liggaam gaan vra, sodat hy hom kon begrawe. Dit is die ene Josef van Arimatea. Volgens die Markus 15 vertelling van hierdie verhaal was Josef 'n lid van die Joodse raad. En hy moes toestemming by Pilatus gaan vra om Jesus dan soos wat hy wou in sy privaat familie tuingraf te begrawe. In die teks wat ons gelees het, lees ons nog 'n interessante iets, en dit is dat Nikodemus, ook 'n lid van die Joodse raad, vir Josef help. Hy bring 'n mengsel van omtrent 50 liter mirre en alwyn om Jesus se liggaam te salf. Beide van hulle was geheime disippels van Jesus. Wat Josef en Nikodemus hier doen, hierdie twee politici en geheime volgelinge van Jesus, is eintlik 'n baie, baie spesiale iets. Dis eintlik 'n aanbiddingsritueel. Met die deel van sy familiegraf en die oordadige salwing van Jesus se liggaam, vereer hulle Jesus. En wat hulle eintlik nie besef nie, is dat hulle eintlik 'n heilige oorgangsruimte skep waarin die opstanding kon plaasvind. Ek nooi jou vir 'n oomblik om jou in Josef en Nikodemus se skoene te stel. En iets van hulle gebaar van aanbidding en verering van Jesus in jou eie lyf te voel. Omdat hulle geweet het wie hy vir hulle is. Dink saam met my vir 'n oomblik aan hierdie heilige oomblik. Dan nooi ek jou om in jou eie woorde, in die stilte, jou aanbidding vir Christus, wie hy vir jou is, vir hom te bring.
Ek nooi jou nou om vir 'n oomblik na te dink in die lig van hierdie verhaal, hierdie begrafnis, hierdie voorbereiding van Jesus se liggaam vir sy begrafnis. Te dink aan soveel mense wat in die afgelope 18 maande van die pandemie alleen moes sterf. Dalk is daar van jou eie geliefdes, familie of goeie vriende. Of dalk net mense wat jy van weet. Ek nooi jou om hierdie familie, vriende, mense waarvan jy weet iets hiervan ervaar het, wat niks kon doen nie, wie graag by hulle mense wou wees, al is dit net om hulle hand vas te hou wanneer hulle sterf, om hierdie hulpeloosheid voor die Here te bring. Trauma en pyn van nie behoorlik kon afskeid neem nie, nie eers 'n behoorlike diens nie, nie saam kon eet in die persoon se lewe behoorlik te vier nie. Kom ons bring dit in gebed, hierdie mense, voor die Here. Die graf van Jesus neem ons na ons eie sterflikheid. By die graf van Jesus was daar geen grafskrif nie, behalwe is daar oor hom gesê, hy het opgestaan. Wat sou jy as 'n grafskrif wou hê? En wat 'n lewensaanpassing sou jy dalk nou moes maak, sodat mense dit oor jou lewe kan skryf. Dink vir 'n oomblik hieroor na. Die pandemie het roekeloos oor ons allemaal kom spoel. Niemand is daarvan gespaar nie. Vir wie sou jy vandag 'n boodskap wou stuur om te sê, jy waardeer hom of haar, terwyl jy die kans het om dit nog te doen? Vir wie sou jy graag vandag 'n boodskap wou stuur, dat jy hom of haar waardeer, terwyl jy die kans het om dit te doen. Ek wil jou aanmoedig om dit in hierdie dag te doen. Om iewers tyd te neem
en dalk net een stemboodskap te stuur of te bel of een WhatsApp, waarin jy hierdie persoon of persone sommer net waardeer. Bid saam met my die lied uit die liedboek lied 580. Kom ons raak stil voor die Here. Rus my siel, jou God is koning, oral voer hy heerskappy. Alles wissel hier op aarde, onveranderlik is hy. Met die kom en gaan van jare, soos die deinings van die see, wissel alles op die aarde, wissel mense waardes mee. Elke mens soek na vervulling, soek met ywer dag na dag, maar die soeke bring geen rus nie. Laat ons dus op Christus wag. Rus my siel, jou God is koning, leef tevrede uit sy hand, wat ons tref in hierdie wêreld, niks verbreek sy liefdesband. Amen.